Hallo my sopnat mense. Julle, dit is wat R2900 vir jou kry in vandag se samelewing by verskillende winkels. Julle, my ma het gepay, nie my man nie, my ma. So obviously het sy besluit sy wil nou 'n paar groceries gaan koop. So ons man se pay video gaan 'n bietjie anders lyk die maand, want dit is nou basically ja, van die goed wat ek elke maand koop. So ek gaan net as my man nou pay die ander goed koop wat ons nodig het, maar ek gaan nou vir julle wys wat my ma so lank gekry het. Sy het by verskillende winkels gekoop. Sy was by Visfabriek, by Shoprite, by Brittos, by One Up. So ja. Koffie, julle weet dit is baie nice koffie. Is amper soos Nescafe, but it's giving the makeshift Nescafe. Dit is 'n pak macaroni. Dan het ons twee pakke suiker, julle. En julle weet suiker hou nie in die huis nie. Dan het ons drie Tennis biscuits, volgens my ma wil teer na. En dan het ons obviously ons daaglikse brood. En my ma hou van haar low GI brood, so sy koop altyd die cranberry of die oats brood vir haar. Dan het ons 'n pakkie snowballs, buns, spaghetti, foil, en towels, glasies, volgens julle weet mos hier is nooit glas in die huis nie. En dan het my ma die twee six packs juice gekry. Dit was soos 2 vir R50. Dis vir Eva vir die skool, dan kan sy nou elke dag enetjie vat. Oh. Ek is 'n Vita C girl, maar my ma is 'n Score girl, so dit is wat sy nou vir haar gekoop het. Peper. En julle weet mos Eva was verslaaf aan chips, so sy kry elke dag 'n pakkie chips by haar skoolsakkie mos nou. Chicken spice. Mama choma, ja. Julle, Eva is my assistant hier behind the scenes wat so vir my ja, baie goed ingee. Steakhouse, chip sauce, sweet chili, barbecue, chutney, Worcestershire sauce, ham and tongue polony, sandwich ham, daar's drie tamatie paste. Ons het slice kaas, dan het ons cheesy polony en smeerwors. Vier sakkies melk, want dit was R10 'n sakkie melk. Die een is al klaar in ons beker. Hier is ons drie. En het ons one, two yogurt, dan 'n pasta, die pap. Hy was baie lief vir die pap. From chicken schnitzels, chicken nuggets. Hy was mos obsessed met die goed. Veral vir die skool is dit lekker om in te sit. Kom. Dan het ons chicken lovers, ons mixed veg. Okay, dan het ons die vier desserts. Daar is chocolate, milk tart. Ooh, dis 'n new one, milk tart en caramel. Hoender het ons by die hoenderwinkel hier in Worcester gekry. Die naam is Elgin. Julle het al vir Elgin in my vlogs gesien. So dit is R250 se hoender. Hulle hoender is baie nice en is baie cheap, hoor. Love your work, Elgin. Sak chips. Volgens julle, wie mos ons love chippies hier in die huis in. En my ma het vir Eva die sak ice pops ook gekoop, want die kind, sy wil net aan mekaar rand, R2, rand, R2, joh. Die vakansie was baie lang. Dit was mixed veg. Dit was die chicken bites, die Southern Sun style fried. Dit is Visfabriek en is very nice. Vienna's. Volgens my wors is jou wors. Dan het ons hot chocolate. Dit is Visfabriek se brand nogals. I'm very interested to try her. Margarine, botter vir die brood. We have waffles. Dan het ons al die pakkies goed van Brittos. Chicken strips, nuggets, some chicken fingers, fish fingers. Dan het ons twee pakkies mince. Ons het nog 'n pakkie mince. Dan het ons pork chops for days. Hier is ons 1, 2 en daar was nog 'n pakkie pork chops daar. Julle weet mos ons is daai vark in die verhaal. Hoekom is die eiers so vol beet? Oh my word, gee hom meer lappie daaraan. Sorry julle, dit is nou gou 'n technical interruption. Ek wil nie my top vuil maak nie, man, en nou is die melk en beet en alles. 30 groot eiers en dit was nogal R75 vir die trein. Julle weet hoe duur is eiers. Twee blikkies tuna. En dan het my ma alles dit vir Eva gekoop vir die skool, maar dit is mos nou obviously vir all in one go, dis vir die man. Ooh, jy gooi daarom alles hier, dit lekker, né? Volgens Eva was 'n Tempelina, so sy wil nou gesonder goedjies eet. So my ma het vir haar die pretzels gekoop, is less fat, but it's still very nice. Dit ook die nougat bars, die chews. Jo, dit is so nostalgic van ja, toe ons 'n kind was, nee. Friday tuck shops, ek en dan is dit by jou. Dit was 'n sak lollipops, jou geta, Claire's, ai, no, love you, Claire's. Die pretzel bites, die peanut brittle. So, Protex. Die sak aartappels, dit is 'n 10 kilo. Die aartappels was by die stalletjie. Fusion, want ons maak dit vir Eva aan vir haar bottel vir die skool. Charles, julle weet mos hoe, Javay, love Javay's work. 8 kg dog food, lekker Epo. Die kattekos ook, volgens ons diere eet hier so. Hy was 'n ander konyntjie het afgesterwe. So my ma het vandag vir haar 'n nuwe hasie gekry. Die hasie se naam is Oreo. Dis Eva se nuwe hasie. Dit is Oreo. En dan het sy twee vissies gekry. So ons het vir die hasie kos en ons het vir die vissie kos. Ons het nou 'n hele dieretuin weer. I think that is about it. Dit is wat R2900 vir jou kry in vandag se ekonomie. It's not bad, I must say. It's nogals redelik. I really love this for us. Dankie dat julle my haul gedoen het. Die rede hoekom ons my man se pay video's 'n bietjie anders lyk die maand is volgens: ek gaan mos op leave die week. So ek gaan vir 'n week Kaap toe, want ek gaan vir 'n week op verlof wees, op vakansie. So ek gaan my eie shopping doen, maar obviously gaan ek vir julle saamvat en dan is dit mos nou vir die huis en obviously sal ek vir die huis nog goedjies kry. Maar dankie dat julle die unboxing saam met my gedoen het. En oh, ons het ook af twee vis parcels, duik en snoep, en ek het ons al die slippies volgens damages. Ja, so dit is hy en snoek. Ek eet die snoekie, maar ons gaan dit eet vanaand vir supper. I love this for us. Dankie dat julle saam ons unbox het en ek sien vir julle wie as my man gepay dat doen ons weer shopping and I really love you. Mwah.